Geestesgesondheid, soos gewoonlik Dr. Tersia Oosthuizen. Vanmiddag laat sy die lig val op adolescente en tieners en selfdood. Ons wil dit byna nie in een sin sê nie, en toch word dit al meer in die jare soos dit aangaan. So kom ons luister, wat kan ons dalk daan doen, of iemand bystaan, wat dalk in so'n situasie kom, of op pad is, of voel, hy is op pad na so'n situasie. Goeiemiddag luisteraars, goeiemiddag Willem. Ek wil graag vandagse gesprek, sowel as volgende weekse gesprek, met ons gesels oor tiener en adolescente selfdood. Dit is vir my hartseer om te sien dat daar die afgelope 3 weke een klompie tieners en adolescente selfdood gepleeg het in Suid-Afrika. En ek het so'n bietjie gaan kyk na die statistiek, en dit is ook hartseer om te sien dat plus minus 9% van alle tienersterftes is as gevolg van selfdood, en dat ongeveer 20% van hoërskoolleerlinge in die afgelope 2-3 jaar selfdoodpogings gehad het. Die ouderdomsgroep waar die meeste hierdeur geraak word, is dan ook in die groep van 15 tot 9 jaar, maar daar is ook al gevalle van 8 en 9-jariges aangemeld wat selfdood gepleeg het. Die ander kant, alhoewel meer dogters selfdoodpogings gehad het, is seuns gewoonlik meer suksesvol. Nou, iets net vinnig oor die dinamiek. So dit is 'n baie algemene siening van wat redes kan wees vir selfdood, en dan gaan ek 'n bietjie meer fokus op kinders spesifiek. Die eerste is die sogenaamde inwaartse gerigte agressie, waarvan Freud reeds gepraat het, wat basies beteken dat daar sterk intrapsigiese konflik, met ander woorde, ek voel ongemaklik in myself. Ek het hierdie konflikterende gedagtes of gevoelens, en baie keer hou dit ook verband met waar pas ek, in wie is ek, waar is ek, wat is die waarheid van my lewe, en dan ontstaan daar 'n klomp angs en stres. Of, daar het goed gebeur en ek kan nie my woede teenoor of 'n persoon of in die familie of 'n gesin of selfs teenoor situasies in die land uitdruk nie. Kom ons sê daar was 'n wrede moord van 'n nabye familielid of wat ook al. En omdat ek nie my woede kan uitdruk nie, rig ek dit na binne, na myself, en ek vernietig myself. Dan natuurlik die oorgange gedurende ontwikkelingsfases, gaan net nou iets meer sê oor Erikson, waar persone of kinders moeilik van die een fase na die volgende aanbeweeg het, en dan ontstaan daar 'n klomp wantroue of skuldgevoelens, isolasie en woede, en hier wil ek net inkom en vinnig iets ook sê oor die persoonlikheidsontwikkeling soos wat Honey dit beskryf het. Nou, Honey was sielkundige wat baie nogal gefokus het op kinderontwikkeling, en sy het gesê, alle kinders het 'n ingebore basiese behoefte aan liefde, warmte, aanvaarding, beskerming en respek. Maar indien hulle dit nie ervaar nie, en vooral ook in die eerste paar jare aan die hand van die primêre versorger, en daar 'n verlies hieraan is, of wantroue ontwikkel, of daar onverklaarbare seermaak gevoelens van, ek hou nie van jou nie, jy pas nie in nie, ek wou jou nie, gehaat het nie, woede ensovoorts, aan hierdie kind getoon word, dan ontwikkel hulle of 'n basiese woede of 'n basiese angs. Basiese woede word dan gewoonlik later gereflekteer in kinders wat baie rebels en opstandig is, en angs in kinders wat baie ingetoe is, gebrek aan selfidentiteit, selfvertroue, onttrekking ensovoorts. Nou, van die stappe wat ons kry, kan identifiseer in hierdie ontwikkelingsfases, sluit in dat die persoon glo dat hulle nie aan hulle eie en andere se standaarde voldoen nie, hulle begin hulle self blameer, hulle ontwikkel intense bewustheid van hulle tekortkominge, wat dan nou lei tot negatiewe gevoelens teenoor hulle self, en wat veroorsaak dat daar kognitiewe disintegrasie plaas, en met ander woorde,
hoe hulle begin dink oor hulle self, raak al hoe meer negatief en vernouend en die fokus is op tekortkominge en gebreke en dan glo hulle daar is geen uitkoms nie. Hopeloosheid, persone wat glo, sê dan maar het vir iets gehoop of 'n verandering of wat ook al. En hulle besef maar hierdie hoop gaan nooit aan voldoen word nie. Begeertes wat hulle koester gaan nooit rarig realiseer nie, daar is niks wat hulle in die situasie sal kan doen nie, en die enigste uitkomst is die dood. En dan ontstaan daar een sogenaamde driehoeks doodsgedachte, negatieve gedagtes oor jezelf, die wereld en verlies aan enige hoop. Nou, as ons een bykie kyk na wat hoop uiteindelik is, wat beteken dat het gaan oor wie en wat is ek, wat er doel het ek in die lewe en hoe ek daar uitkom, besef ons dat hierdie persone alle rationele denke in termen van hoe ek toch een doel vir myself kan stel en daarby kan uitkom verloor het. En dan iets wat ek dink ons nie noodwendig altyd van bewus is nie, maar kritisch belangrik is, en dit staan bekend as sogenaamde sielkundige pijn, of in Engels psychic. Dit is een intense psychische pijn, wat gewoonlik verband hou met die combinatie waar daar een gebrek aan insig is wat die persoon in sy of haar situasie het, gecombineer met geweldige emotionele druk, stress en een opeenhoping van hierdie wanhoop en stress, wat insluit pijn en angst en gevoelens, vooral nogal van verlatenheid van ek behoort nêrens nie, emotionele en kognitiewe seer, skuldgevoelens, skaamte, gebrek aan liefde en aanvaarding, en dit put al die moontlike coping mechanismes uit. So daar is so 'n intense psigologiese pyn. Mense het al vir my gesê dat dit word uiteindelik 'n fisiese pyn wat hulle hele liggaam deurdrenk. Kan nie rationeel dink of redeneer nie. En hoe 'n mens ook al gevoelens van warmte en aanvaarding teenoor so 'n persoon sou wou openbaar, hulle kan nie op enige manier hierdie aanraking of hierdie uitreiking aanvaar of ervaar nie, want hulle het al so gedissosieer of hulle afgesluit van ander as gevolg van die intensiteit van die pyn, dat hulle amper nie hierdie vreeslike intense pyn kan oorbrug tot by 'n punt waar hulle kan voel, maar hierdie alles oorheersende, alles verterende pyn kan op een of ander manier hanteer word nie. Nou, dan moet ons natuurlijk ook in acht neem, verskoning, dat volgens Erikson, as ons praat van kinders, tieners, adolescente, dan is dit in die ontwikkelingsfase, denk die vijfde fase, waar het handel oor identiteit soeke versus rolverwarring. Met ander woorde, wie is ek uiteindelik? Vra oor myself, oor my self-identiteit, self-esteem, waar pas ek in? En van die deugde wat vir hulle nogal belangrik in hierdie tyd is, is loyaliteit en getrouheid en vooral sosiale aanvaarding. En hierdie sosiale aanvaarding, wil ek sommer reguit sê, is iets wat ons toenemend mee geconfronteer word vanuit die sosiale media. Goed wat gebeur, plasings op sosiale media, die feit dat sosiale media gemanipuleer kan word, dit is so, ons het al bijvoorbeeld al oor gepraat, dat kinders bijvoorbeeld vastgevang kan word in een web, waar daar bijvoorbeeld kinderpornografie ter sprake is, of waar iemand hulle nader, en dan word daar nou foto's van hulle geplaas, wat ontoepaslik is, enzovoorts, en dan word hulle achterna hiermee afgedreig. Maar met huidige tegnologie kan jy baie maklik foto's manipuleer en iemand se gesig sê nou maar byvoorbeeld op 'n naakte lyf of wat ook al plaas. En hierdie versprei soos veldbrand onder kinders by skole. Die van julle wat dalk nie die reeks gekyk het op Showmax Trompoppie nie, sal ek sterk aanbeveel om dit te kyk. Al is dit net om te sien wat is die ontsettende onmiddellikheid en groot invloed van sosiale media waarmee ons kinders elke dag gekonfronteer word.
Ons hoor van tieners en adolescenten en selfdood. En dankie Tersia dat jy met ons daaroor praat. En ook oor die sosiale media. Aan een kant voel het asof het hol rug gery word, want allemaal sê iets daaroor. Maar dit blyk dat ons dit nie kan ontsnap nie, dat ons nie daarby verby kan kom nie, en dat ons werklik moet leer om meer en reg te leef met mekaar, sodat daar 'n opregte verbintenis kan wees. Kom ons luister verder, wat sê jy oor tieners, adolescente en selfdood? Liewe luisteraars, ek moet vir u sê, as ek so kyk na dit waaraan kinders vandag blootgestel is en word, is same met die huislike en gesinstruktuur, waar daar soveel eise gestel word, dan raak ek werklik bekommerd oor waar deur die kinders gaan, wat hulle gemoedstoestand is en hoedanig dit beïnvloed word. Want in hierdie tyd, die belangrike tyd vir aanvaarding versus nie aanvaarding is nie, kan ons nie dink wat gaan gebeur as kinders voel hulle word nie aanvaard nie. Daardie selftwyfel en stres en angs, die druk om te presteer, om in te wees, hoe hulle dalk sosiaal geïsoleer word deur boelies of deur kyberboelies, die eensaamheid, die alleenheid, die skaamte van hierdie goed is nou versprei oor my, en wat nou, en hoe nou, en nou word ek nog afgeperst, en daar word geld verwag, dat geld moet betaal, ensovoorts. En dan is daar nie genoeg ondersteuning vanuit die gesin of die familie of die skool of maats nie, en hierdie onmiddellike stigmatisering van as kinders sukkel moet daar ons iets uit met hulle of met die ouers wees. En as hulle dan hierdie negatiewe gemoed en depressie ervaar, gemoedskommelinge onthou, hierdie is die tyd van hormonale veranderinge, puberteit, wat gaan deur ons kinders se gedagtes, lichaam wat verander, wat moet aanpas. Dan natuurlik iets anders wat ons ook in gedagte moet hou is die blootstelling aan die selfdood, dood van ander verskoning, of dan ook die wete dat iemand selfdood gepleeg het, dalk het van hulle hier op so persoon afgekom. Die stories wat hier oor versprei word, die aansteeklikheid, ons sien dit baie keer dat 'n kind sal byvoorbeeld selfdood pleeg in 'n skool en dan baie kort daarna, paar dae, 'n week of wat, in dieselfde skool nog 'n persoon of dalk in 'n naburige skool. En iets wat ons net hier vir mekaar moet sê is, wat nou gebeur is, iemand pleeg selfdood, daar word, noem het nou maar een ereplek vir hierdie kind in die portaal van die skool ingerig met allerhande wense en uitsprake van dat hierdie so prachtige kind was en alles daarmee saam. Die diens word vir hierdie kind in die skoolsaal gehou, en nou is daar 'n ander kind wat sukkel met sy of haar selfbeeld en baie graag sou wou aanvaar word. Nou sien hulle wat er ophef en aanhalingstekens word gemaak by die skool. En nou doen hulle dit met die verwagting dat dit vir hulle ook gedoen sal word. Dan natuurlik indien 'n familielid of 'n vriend verloor is wat selfdood gepleeg, gewoonlik by herdenkingsdag soos in 'n herdenking van 'n verjaarsdag of wat ook al, is die kans goed dat so 'n kind daar kan voel, ek gaan dieselfde doen. Natuurlik om vasgevang te wees in hopeloosheid en hulpeloosheid en absoluut geen uitkoms of oplossing vir 'n situasie te sien nie. En onthou, ons praat weer daarvan dat kinders geweldig konkreet in hulle denkpatrone is. So met ander woorde, dit is nie dat hulle kan sien, maar môre is 'n nuwe dag en daar kan nuwe dinge en beter dinge en goeie dinge met my gebeur nie. Vir hulle is dit letterlik asof hulle nou oor 'n muur toe staan om en hulle kan nie verby dit sien of behoor dit sien. Dan natuurlik die vrees om ander teleur te stel. Moenie die mishandelings wat hulle deurloop, fisies of emosioneel of seksueel nie gepaardgaande trauma hiervan, miskyk nie. Want as kinders voortdurend hieraan blootgestel word, raak hulle copingmeganismes op. Is die huislike omgewing 'n veilige tuiste? Is daar baie gesinskonflik, misbruik van substansie in die huis, die verlies
van 'n geliefde pa, ma, ouma, broer of selfs 'n dier. Romantiese verhoudinge wat nie uitwerk nie, het 'n vernietigende uitwerking op ons tieners en ons adolessente. Hulle hele wêreld stort in duie. Dan is daar ook moontlike onderliggende psigopatologie, soos moontlike genetiese predisposisie tot depressie of bipolêre gedragsversteuring of een of ander persoonlikheidsversteuring of wat ook al, wat gemoedsskommelinge laat intensifiseer. Nou, in ons volgende gesprek hieroor gaan ek so 'n bietjie praat oor wat ons noem die selfdood autopsie, want ons altyd hierdie vraag, maar ek moes dit kon sien, of watter tekens was daar. So gaan bietjie vinnig net daaroor praat. Goed wat gesê of geskryf word soos, ag, ek weet, ek gaan nie julle volgende Kersfees sien nie, of hierdie is my laaste verjaarsdag, of as ek hierdie eksamen dryf, sê ek nou vir julle, ek sien nie kans vir die lewe hierna nie, of ek weet ek is vir niemand iets werd nie. Ons moet bewus wees van wat ons kinders kwytraak op sosiale media of op Facebook, Instagram ensovoorts. Met ander woorde, nou vra hoe het jy al agterkom, wat is die maklikste manier om selfdood te pleeg? Nou kyk 'n bietjie, waar is julle kinders besig om rond te kuier op die internet, op webwerwe? Dan natuurlik iets wat ons ook sien, hulle gee goed wat vir hulle kosbaar is weg. Iets wat hulle byvoorbeeld baie baie waarde aanheg, gee hulle vir die beste vriend of vriendin. Of ons sien nie hulle begin pillen en goed by mekaar maak. Of daar's 'n vermeerdering van middelmisbruik. Skielik sien ons maar ons kind begin nou alkohol misbruik of ons ruik dalk dagga aan hulle of wat ook al. Natuurlijk is daar situasies wat hierdie selfdood idees gaan sneller en natuurlijk ook daar die verlies en pyn waarvan ons reeds gepraat het. Reeks opeenvolgende gebeure, byvoorbeeld, pa en ma skei, ons trek na 'n ander plek, ek het nie meer my vriende, my bekende omgewing nie. Nou kom ek by die nuwe skool en ek word geboelie, swak akademiese prestasie, ek word nie vir die eerste span gekies nie, waar ek by die vorige skool wel die eerste span rugby netbal of wat ook al gespeel het. Nou moet ons ander aanpassings maak finansieel as gevolg van die feit dat ons nou enkel ouer gesin is. Ander faktore, baie keer is het gewone impulsiewe ding wat 'n kind doen op die ingewing van die oomblik. Ja, kyk, wat kan gebeur as ek soveel pille drink of as ek nou hierdie mes in my liggaam indruk? As daar 'n geskiedenis van vorige pogings is, is dit nie te sê dat daar nie volgende pogings gaan wees nie, want dit kan gebeur. Kanse inteendeel is baie groot. En dan vra 'n bietjie, as kinders begin goed sê soos, ja, ek het gelees, en mens hoef net 'n x aantal van 'n sekere pil te drink as jy wil selfdood pleeg, of as jy hierdie en hierdie doen, is dit die mees betroubare metode om seker te wees dat as jy jouself wil doodmaak, hierdie gaan werk. As daar seksuele mishandeling of verkrachting was, en dit word nie regtig opgevolg deur professionele hulp te kry nie, en kinders raak nou skaam, en hulle raak verleen, hulle voel, hulle as kind, my liggaam is in totaliteit vernietig, en dan die skuldgevoelens, want onthou, persone vries in 'n krisissituasie. As hulle gediagnoseer is met depressie, en hulle word op antidepressante geplaas. Onthou dit vat 'n sekere tyd, gewoonlik hier by 18 dae, voor dit regtig 'n resultaat toon. As ons sien dat kinders is apaties, hulle is onbelangstellend, daar slaap en eet probleme, hulle isoleer hulle self, wat het lekker was om van tevore saam met die res van die gesin uit te gaan, bly hulle liewer nou maar thuis. Hygiëne verswak, hulle bad stort, was hare nie meer so gereeld soos het altyd gedoen is nie. Hulle raak gepreokkupeer met die dood, gesprekke oor die dood, waar gaan mense heen as hulle dood is, hierdie en hierdie persoon het dalk nou self dood gepleeg. Ek wonder wat het gebeur en hoe lank het dit gevat vandat hulle iets gedoen het totdat hulle nou regtig dood was of wat ook al. As daar vuurwapens in die huis is, goed soos die vra uit oor die gebruik daarvan as die kinders nog nooit regtig daaraan belang gestel het nie, of waar word die kluise sleutel gebeer, want ek het iets belangrik en kosbaar wat ek daarin wil toesluit.
Nou, ons gaan nie tyd hê om vandag verder te praat nie, maar iets net vinnig. Indien daar enige van hierdie tekens is of onsekerheid, kry onmiddellik professionele hulp. Baie keer gewoonlik ons huisdokter, sielkundiges, maatskaplike werkers, dominees, moenie verwyd nie. Hierdie is die laaste plek vir 'n verwyd of om stigma of enige iets hieraan te plaas. Ondersteun, wees betrokke by my kind. Asseblief, as ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, sorg dat ek weet wat gaan in my kind se lewe aan. En dan, indien dit nie nou onmiddellik nodig is om by 'n professionele persoon uit te kom nie, gaan sit saam met jou kind en sê goed, kom ons stel dan net vir tyd en wil vir vanaand of vir môre 'n lewenskontrak op waarin ek sê ek en dan die kind se naam gee hiermee toestemming aan en in die naam van 'n persoon om my te help en hulp te kry as dit lyk of ek nie meer kan koop nie en dinge kan doen wat tot selfdood lei en ek verbind my dan daartoe dat ek hulp sal kry en dat ek dit dadelik sal soek en dat hierdie persoon die een is waar by wie ek sal hulp soek met 'n telefoonnommer en teken daarby kry 'n verbintenis. Dit is nie 'n waarborg dat dit gaan werk nie, maar luisteraars, dit is iets wat daarom so 'n bietjie van 'n hindernis kan wees, dat voordat dit gedoen word, dat hierdie persoon kan voel, maar ek het eintlik 'n belofte gemaak dat ek sal hulp soek. Volgende week wil ek bietjie praat oor die mites rondom selfdood en dan wat kan ons doen? Hoe kan ons ons kinders help? Hou 'n gedagte, Mei is kinderbeskermingsmaand en dit is hoekom dit vir my ook belangrik is dat ons regtig in hierdie tyd kyk wat ons kan doen om ons kinders te help en by te staan en te beskerm. 'n Pragtige week vir elkeen. Dit was Dr. Tessa Oosthuizen met lig op geestesgesondheid. Vandag het hy gepraat oor tieners, adolessente en selfdood. En ek wil aansluit, die by die einde het hy gevra, weet, kom ons wees betrokke by elkeen wat ons sien, vermoed of dink aan, of vir die ouer of die kind of wie ook al is, dat ons 'n verbintenis maak om hulp te soek, om self van hulp en waarde te wees in die eerste plek, maar ook om professionele of ander hulp te gaan soek, 'n nommer te gee, 'n plek te gee, iemand te vat na. Dat ons nie net sal toekyk en sê ja, dit is jammer en ons weet dit maar tekens van die tye nie. Ons kan nie so daaroor gaan nie. Ons moet al meer betrokke wees by mense wat uitdagende tye leef. En ons wat ouer is weet, die tye het meer uitdagend geword en kinders moet beter voorberei word vir die toekoms, anders sal hulle die uitdagings wat al erger word, verseker nie reg en goed kan hanteer nie. En daarmee staan ook sommer 'n oproep na die ouers toe, om die beginsels, die regte beginsels van vroeg af, in die gesin in te dra en toe te pas en uit te leef. Sterkte daarmee vir elke ouer.